Jy is ingeskakel op Goeiemôre, Good Morning. Hoërskool Garsfontein het die ATKV SER 2025 oorheers met hulle produksie Die Vrugtse, waarmee hulle nie net as beste produksie bekroon is nie, maar ook die gesogte ATKV SER wisseltrofee verower het. Ons kuier nou met 'n paar van die lede van die SER groep en hulle afrigters, Daniel Jordaan en Roan Odendaal. Welkom by Goeiemôre, Good Morning, julle. Dankie. Hoekom het julle gewen? Hoekom is julle so goed? Dis die kinders. Dis die kinders. Dis die kinders. Ek dink die hoogtepunt van my dag, dit is nou net voor 7 en ek het 'n hele groep tieners laat lag. Groep tieners. So like nothing can go wrong for me today. Roan, kan julle vir ons vertel wat presies is die ATKV SER kompetisie? Die SER kompetisie is soos wat jy maar op universiteitsdae gekry het, is jy moet 'n tema kies en dan moet jy deur middel van sang, drama en dans die tema uitbeeld tussen 10 en 15 minute. Die Vratse. Is dit nou julle tema gewees? Is dit die naam van die groep? Vertel vir my so 'n bietjie. Ek wil enige letterkundige sal vir jou kan sê sou kon identifiseer en sou die alombekende drama van Reza de Wet Mis kon sekere raakpunte in hierdie tema kon identifiseer. Ek wat self Afrikaans huistaal graad 12 by Hoërskool Garsfontein gee, is maar 'n letterkunde vraat. So ek dink dit was grootliks die motivering agter hierdie tema en ek dink weet, vir enige tiener en ek dink vir enige individu in die wêreld is daar altyd 'n hinkering na aanvaarding, jou plek in die wêreld, die soeke na iets meer, soeke na liefde en ek dink dit is nogal 'n tema wat baie van hierdie tieners mee kan identifiseer, veral in hulle tienerfase. So ek dink dis grootliks hoekom die groep ook so by dit kon aanklank vind. Hoe lank neem dit om so 'n produksie in te oefen, want daar's so baie verskillende elemente? Wel, soos wat julle weet, kinders, skoolkinders is besig en ons sit met 'n groep veelsidige leerders. So hulle is regtig deur die bank besig met baie dinge. So in die tweede kwartaal begin ons so een keer 'n week oefen vir so 3 ure en dan hoe nader dit kom aan die kompetisie, begin ons hulle bietjie druk vir meer tyd, soos wat ons dit nodig het. Maar dan oefen ons ek sal sê die laaste 3 weke oefen ons amper elke liewe dag vir ure en ure lank en ook oor naweke. So ja. So die skole koor en 'n sergroep of is dit maar so bietjie van beide? Nee, ons het 'n interne vereiste dat jy moet in die koor sing om in hierdie gesogte en uitgesoekte groep te kan wees. En ek dink dit op sigself dra baie by tot die suksesse en die groepsdinamika, want hulle ken mekaar besonder goed. En almal van hulle is ontsettend musikaal begaafd danksy Roan, ons koordirigent ook. En ek dink dit plaas ons net op 'n bietjie van 'n hoër trappie as van die ander groepe wat uit enige oorde uit hulle lede werf. Frans, het jy gehoor hoe lag hulle hier agter, want hulle is musikaal begaafd, maar meneer, ons is eintlik akademies ook begaafd as ek sien hoe hierdie klomp balkies so goed is aan die baadjies pryk. Die baadjies is besig om uit spasie uit te hardloop en dit is net badges hier en daar. Hoe gaan jy te werk om te kies watter liedjies jy nou rondom hierdie tema wil inwerk? Ons het nou vir meneer letterkunde hier en hoekom ons dit nou besluit het om dit so te doen, maar hoe besluit jy watter liedjies? Dit is baie moeilik, want daar is sekere reëls ook wat hulle gee, soos dat jy 'n voorgeskrewe lied moet doen. So al die serenades wat deelneem, het 'n voorgeskrewe lied en dan moet jy 'n bietjie om dit kan werk en jy het ook 'n eie komposisie wat 'n bietjie meer jou tema moet uitbeeld. En dan die res moet aanvul tot die storielyn. Mens moet ook kyk na die talent wat ons het in die groep en die tipe soliste wat 'n mens het in die groep as 'n mens jou repertoire so kies. Maar dit kom eintlik ook baie natuurlik, soos wat 'n mens beweeg en deur die motions gaan en saamwerk as 'n span, begin 'n mens agterkom, okay, maar jissie, hier is dalk 'n liedjie wat kan werk. Ons vra ook vir die leerders, jy weet, ons het sessies in die begin waar ons sit en dink, soos 'n think tank. Maar, en dan kom ons maar met goeie liedjies bymekaar en so maak ons dan ons medleys. Kom ons maak die think Ek wil tank en 'n luister. sing tank. Ek wil 'n nou wenner hoor. luister. Ek wil 'n wenner hoor. Kan hulle nou sing Hulle vir kan ons? sing. Okay. Is julle reg om te sing? Het julle holkol op die maag of is dit? Kyk al daai Nee, hulle is oogies skitter, wenners, hulle raak nie senuweeagtig Right, nie, ja, hier Pieter. gaan ons. En die noot is ba. Nie daar nie van. Okay, ons luister vir julle. Say all the words inside my head. I'm fired up inside on the way that things have been. Oh, the way that things have been. Oh, Sell. Maybe I'm foolish or maybe I'm blind. Then I can see through this and see what's behind. Got no way to prove it, so maybe I'm blind. I'm only human after all. Don't put your blame on me. The way that things have been, oh, I was broken from a young age, taking my soul king to the masses, running my poems for the few that lifted me, touching me, shifting me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the pain, taking my lesson from the brain, seeing the beauty through the poor pain. You made me a believer, believer. poor Pain, you break me down, you build me up, believer, believer. Pain, let the bullets fly, or let them rain. My life, my love, my drive, it came from pain. You made me a believer, believer. I'm only human. I'm only human, only human. Don't put your blame on me. Wow! Nee, well Hou done. hulle almal van mekaar? Ek dink so. Wat is die storie daar? Ek dink na twee nasionale SER-finale waar ons in die Kaap 'n bietjie saam gekuier het, is hulle almal regtig baie close. Dis ons almal regtig baie close. Hoorie, en wat se oomblik sou jy reken was vir julle almal net 'n moment, veral op die verhoog? Ja. Was daar 'n paar? Wel, die wen. Nee, ek dink net om hulle te kan sien waar hulle iets kan bereik wat hulle heel moontlik nooit gedink het, hulle sal kan bereik nie. En ek dink die ongelooflike voorreg wat hulle het om in topklas teaters van Suid-Afrika te kan optree. Verlede jaar was dit die Artscape, hierdie jaar is dit die Baxter. So ek dink in geheel is dit net 'n besonderse ervaring vir elkeen van ons en hulle. Is die reëls van 'n SER-kompetisie soos hierdie, is dit vir julle bietjie beperkend in terme van die kreatiwiteit of is dit eintlik lekker om met 'n raamwerk te begin en dan die prentjie in te kleur? Nee, ek dink dit maak dit nogal uitdagend om daai, jy weet, dit is die stel reëls en jy moet om dit werk en jy weet, ek dink dis juis daar waar kreatiwiteit getoets word. En ek dink dit is ook iets waarna beoordelaars kyk om in hierdie beperkte of in hierdie vaste raamwerk jy weet, soveel as moontlik te kan doen. Julle het ook 'n stewige kontantprys van 200 000, né? Ek wens dit. Pieter met die fake news. Hoorie so, ek weet julle het 'n lekker kontantprys gewen. Is dit 'n alright, ons split dit tussen almal of gaan julle nou ietsie met dit doen? Moet doen. Nervous laughter from over there. Nee, daai kontantprys gaan net so terug na volgende jaar se SER toe en ons wend dit aan natuurlik nou weer vir die produksie wat ons volgende jaar doen. Maar 'n ou kon duidelik hoor daai ure se oefening. Well done julle. Knap gedaan. Julle Dis regtig julle so is nice. uitstekend. So nou begin die werk al vir volgende jaar. Sodra julle wen, dan gaan julle, okay, cool, laat ons nou begine werk aan volgende jaar se. 100%. Ja, die idees vir volgende jaar se temas is klaar nou aan die gang en wat gaan ons doen? Gaan dit werk? Is dit 'n tema wat, jy weet, tot almal gaan spreek? So ja, daar is nog 'n bietjie werk wat voor lê. Luister maar, vir julle as onnies aan daai kant ook. Voel julle nie partykeer julle wil ook weer teruggaan in die ser ding doen soos wat ouma gedoen het, of waar is dit nie so nie? Dit is lekker om weer te kan coach, dink ek. Ja. So 'n mens leef onsself seker maar deur hulle uit. Is julle outomaties ingeskryf vir volgende jaar? Hulle is die ons moet weer verdedigende kampioene. Ons is die kampioene, so ons is Hulle verseker moet weer. Ek vra teruggaan. al hierdie duiwelsadvokaat vragies vanmôre. Ja, maar die ding is van kinders wat in die skool is, daar gaan kinders uit, dan kom ook kinders in. So julle moet natuurlik ook rondom dit werk om te sê, okay, hoeveel van die nuwe graad 8's gaan nou lekker mooi hier by ons inpas en wie moet ons nou vervang wat 'n sterk persoon was wat dalk nou na matriek uit is. So dit is ook iets wat julle regtig graag in gedagte moet hou. Ja, kyk, ek dink kontinuïteit is ontsettend belangrik en ek dink dit is, soos ek gesê het, omdat hulle almal in die koor moet wees om in die ser te kan sing. Jy weet, het ons vinger op die pols om seker te maak, jy weet, ons kry die regtes in die groep om die groep verder te vat. Net so voordat ons groet, hoe groot is die kompetisie? Net om perspektief te kry, hoeveel skole het deelgeneem of hoeveel groepe het deelgeneem? So die ATKV is nog 'n bietjie in sy babaskoene. Dit is nou die tweede jaar wat die kompetisie aan die gang is. Oh, okay. So elke jaar word daar, weet, al hoe meer blootstelling vir die kompetisie en al hoe meer groepe wat deelneem. Ek is onseker van hoeveel groepe in die eerste ronde oor die land deelgeneem het in Maar dit was verskillende baie. streekfeeste, Was maar baie. in die finaal was daar vier groepe. En ons worry nie van die ander groepe nie, want ons worry net oor die wenners. Well done, So dis julle, reg. well done. Well done, julle. Dankie dat julle vir ons kom sing het. Ek dink ons moet 'n goeiemôre, good morning klingel of iets kry wat Ek hulle net dink so. Goeiemôre, good morning. Ek dink so. Ons kan vir julle jingle skryf. Daar sê, doen dit. Challenge accepted, soos hulle daar sê. Dankie vir die kuier, man. Ja. Ja, dankie en baie geluk. Bly ingeskakel, want net hierna we are going down on the farm life met landbou smaakmaker van die jaar, Annemie Prinsloo. Bly net waar jy is. Goeiemôre, good morning. Good morning.